Die Kalahari beleef 'n baie goeie jaar. Die semi-woestyn is oortrek met groen gras en lewe. Die wild is volop, die mense is gelukkig en selfs die roofdiere is spekvet. Vir almal is dit 'n welkome verposing voor die volgende droë seisoen met sy beproewinge toeslaan. Ek is hier in die middel van die Kalahari in Botswana. En dit was so 30 jaar na die groot trek dat die eerste wit settlers hier geland het. Daardie stadium was hier nie eers swart mense gewees nie, net 'n klompie san wat probeer het om te oorleef in hierdie harde en dikwels ongenaakbare wêreld. En toe kort voor die boereoorlog het Cecil John Rhodes 'n tweede groep boere uitgestuur hierheen om hulle hier te vestig. Sy hoop was dat hulle sal help om die Duitsers wat in Namibië is weg te hou van die Victoria watervalle aan die Zimbabwe kant. Oor die jare het hierdie distrik toe ontwikkel in die top beesboerderygebied in Botswana. En vandag nog is hier baie van daardie ou families se nasate wat boer hier in die Gansi distrik. Een van die bekendste van hierdie families is die De Graafs. Benevens hulle beesplase besit die De Graafs ook Grassland Safari Lodge vir toeriste wat graag wil sien hoe die mooi stuk Afrika lyk. Die San en die Afrikaner is hier op mekaar aangewese. Want sonder mekaar sal dit broekskeer gaan in hierdie ver verlate vlaktes. Familiebande is hier nog belangrik, net soos die storievertelkuns wat van geslag na geslag oorgedra word. Die eerste paar skoene wat sy aan en haar voete aangetrek het, het ek van gekoop, vraag maar. Kom vertel jy nie vir jou maatjies die stories wat oupa sê, dan vertel jy gou van hulle. En waar beter om die Boesman taal Naru aan te leer as op oupa se knieg. So oud soos julle toe ek 'n klein hondjie gehad, so wit hondjie en sy naam was Potty. Toe arme getaga, moet my kare hou tot ons Potty wa. En toe loop ek in die veld en dan spring 'n haas uit en hy hardloop en die hondjie jag hom. Ek het vals in Boesman. Ons. En noem staan hoe maar ook tot wat kry. En glo my, in hierdie wille wêreld is daar baie stories om te vertel. 'n Luiperd mannetjie wat heelwat van my kalvers gevang het en toe het ek besluit, jy weet, ek gaan nou maar die luiperd skiet. Maar toe hy nou uitkom, jy weet, uit die bos uit. Toe kom hy so 2 meter links van waar ek hom verwag. En toe hy so opkyk, toe spring hy. En hy gryp my toe aan die kop. En hy toe nou sy naals hier in my kop, sy een poot se naals hier in my kop. En hy is toe nou besig om my te probeer af te ruk van die bakkie af. Ek bring toe die loop van die haalgeweer mooi op sy borskas. En ek trek toe die sneller, jy weet, vir die tweede keer. Maar snaaks genoeg, die luiperd spring toe weer op. Ek het hom toe nou maar gegryp en dan het ek hom links van die bakkie afgegooi en weer regs gegooi. En ek het probeer uitklim om hom te help, maar sonder dat hy geweet het, elke keer as ek uitklim, gooi die ding boop my. Want hy gooi hom hierdie kant of hierdie kant af. Soos ek die deur oopmaak, dan word ek gegooi met 'n luiperd. En op 'n stadium het ek net besluit, nou moet ek iets doen. Ek moet afspring, ek moet die tweede geweer in die hande kry, want die luiperd gaan my doodmaak, jy weet. Want toe sien ek, dat een van die boesman staan toe op en hy sit die geweer op die kap van die bakkie. Toe het ek nou voor, het ek opgespring op die bakkie en ek het die geweer gegryp. En toe ek korrel om die luiperd te skiet, toe lê hy langs die bakkie mors dood. Maar ek het toe nou geweldig gebloei en ons het toe nou die luiperd opgelaai en heeltyd het gesê, asseblief pa, los die luiperd, laat ons net hulp kry, want jy weet, hy het my toe aan die been gebyt, hy het my aan die arm gebyt. Hy kom by die huis aan, hy's bloed, jy weet nie waar hy gebyt nie, want oral is net bloed. Dit lyk of sy hele maag oopgeskeer is, maar al die tyd is dit maar al die bloed wat so deurdrink het. Ja, en kopwonde. Ja, en elke spoor wat hy gee op die stoep is een bloedspoor soos 'n thriller fliek, so loop hy met bloedspore. So kom hy nou by die huis aan, nee. Na 5 dae toe is ek terug op die plaas. En toe het ek nou die boesmans wat saam met my op die jag was, het ek laat roep en gesê, hulle met iemand moet hulle bring, ek wil graag met hulle praat. En weet jy, ek vra toe vir hulle, ek sê wie die geweer gehad, ek sê julle was nie eens bereid om vir my die geweer te gee nie, en 6 van hulle wys so na die een. Hy sê, en toe ek wil opstaan en die geweer vir jou aangee,
Hy sê toe maak ek my oë oop, hy sê en ek kyk in daai luiperd se oë. Hy sê toe praat daai oë van die luiperd met my. En daai oë sê vir my, Boesman, as jy roer is jy dood. Hy sê toe ek besluit ek gaan nie roer nie, want ek wil nie graag dood wees nie. Hy sê so, vergewe my, ek het maar bly lê, sê hy. Konflik tussen mens en roofdier is nou nog alledaags. En Willie het op 'n stadium besluit dat hulle nie kan aanhou om die ongedierte, soos hy hulle noem, te bly doodskiet nie. Toe begin hy hulle vang, met die hoop om hulle diep in die sentraal Kalahari Gemsbokpark los te laat. Voertyd is 'n belewenis en Kalahari leeu's bly intimiderend, selfs die kant van die oogiesdraad en deur die kamera se lens. En om 'n wilde Kalahari leeu te vang sonder verdowingsmiddels en ander hulp is moeiliker as om sout op sy stert te gooi. Ek het toe op die gedagte gekom om 'n net te gebruik. Ons het dan nou die leeu's agtervolg totdat hulle gestorm het en dan het ek en 'n ander persoon het agterop met die net gestaan. En as die leeu dan spring het, is die net gegooi oor die leeu en dan het ons hom gevang en dan het hy verstrengel geraak in die net. En dan het ek 'n hakstok gehad waarmee ek, terwyl hy nou in die net lê, het ons nou elke poot het ons gehaak en dan het ek 'n lus gemaak met 'n tou wat gly oor die hakstok en wat dan nou om die poot gaan en dan het ons nou sy pote gevang en dan het ons die leeu gevang en huis toe gevat, jy weet. Dis die wêreld waarin Tian, Willie se skoonseun uit Pretoria, hom begeef het toe hy agter Neeltjie aan hierheen gekom het. Sommer met sy aankoms moes hy skoonpa gaan help leeu vang. As mense regtig sien hoe groot en sterk 'n leeu is, as jy hom so vang soos hy hulle vang, is nogal 'n angswekkende oomblik daai. Ek dink hy het my teruggetrek op die voertuig, want ek was al pad terug Pretoria toe daar. Die eerste leeu's wat hulle toe in die wildtuin gaan los het, was binne dae weer terug in die maklike beesvleisparadys. En nou bly hulle maar in die kampe. En dis 'n probleem, want katte teel maklik en die 6 leeu's is nou al 29. Gelukkig ontmoet hulle toe 'n Kanadees wat hier wil kom eksperimenteer op die vleisvreters. Hy het glo 'n manier om beesvleis van koning leeu se spyskaart af te haal. Sy gaan probeer om leeu's liefst te leer om nie van beesvleis te hou nie. Dit klink baie snaaks, maar wat gaan hulle dit glo op wolwe gedoen? Suksesvol. Nou wil hulle dit op leeu's probeer. So hy gaan half bietjie die projek by ons oorneem. En wat hy dan gaan doen is, lyk my hy gaan beeste koop by boere. En hulle dan behandel en vir die leeu's gee, as die leeu dit eet, dan is hy so 10 minute siek. En dan 'n wildsbok insit en dan is hy heeltemal reg. Hy sê hy gaan dit vir so 3 maande doen. En dan sit jy die leeu terug in die natuur. En dan in die natuur sal hulle, as hulle nou leeu sien, dan sal hulle onthou nie, daai maak my siek. As hulle leeu beest sien. Ja. Intussen besluit ek en Altie om ons prowler nagkamera by die watergat reg voor die lodge op te stel. Met 'n bietjie geluk kom kuier Shumba dalk terwyl ons lê en slaap. Vroegoggend is die bleeksingvalk terug op sy pos bokant ons kamera. Die vraag is net, wat het alles vannacht kom kuier terwyl hy in sy nes was? As hy die nagkamera gestrand hier opgestel by die watergat net hier buite kan die lapa, het ons hom gauw gaan afval om te kyk of ons enigiets raak gesien het. Hy sê hy het 5 keer geskiet, so kom ons hoop as iets. 'N klomp blouwillebeeste en 'n trop elande. Daar kom koning leeu môre na gedraai maak. Maar vandag wil ek eers meer uitvind oor die ander mense wat hier bly. Die Narus. Rooibrakke is die naaste dorpie, maar dis 'n bietjie eufemisties gestel. Want hier is net 'n paar hutte, geen winkels, strate, krag of water nie. En hoewel hulle Afrikaans kan praat, sal Neeltjie help tolk. Ons is nou regtig in die middel van niks en nêrens. Ons is op die grens van die Sentraal Kalahari Gemsbokpark in die middel van Botswana. Tot op al die horison is ver as wat jy kyk, is daar geen mensgemaakte struktuur hier rond nie. Ons is by 'n klein nedersettingkie met die naam van Rooibrakke. En die mense wat hier bly, is almal San, of soos hulle verkies om genoem te word, Boesmans.
En ek verstaan, dis baie vriendelike mense, ek wil graag met hulle kennis maak, want ek is nieuwsgierig om uit te vind, watter invloed het die westerse wêreld op hulle kultuur, wat het oorgebly van hulle ou kultuur? Ken hulle nog hulle maniere, stel hulle nog belange in, en waarheen is hulle op pad in die toekoms? Ek ons gaan maak kennis.